Ons stuur mos graag vir ons moeders blomme. En bedoel dit baie goed. In 'n kaartjie vertel ons haar van ons liefde. So koop ek op 'n dag weer 'n bos rose en besluit om dit self vir my ma te neem. Terwyl ek dit hanteer, voel ek hoe 'n doring my steek. En dit sit in my gedagtes aan die rol. Daar vier maande stil alleen die aande, so sy daar sit, weet ek dat sy bid, en oor haar wange loop daar trane. Voor haar staan 'n ryke, 'n kaartjie is daaraan, sy lees dit deur. Want daar is dorings wat haar pla. Voor haar staan 'n ryke, 'n kaartjie is daaraan, sy lees dit deur en voel die seer. Want daar is dorings wat haar pla. Gaan met so bosrose gepaard. En skielik besef ek dat ek self skuldig is aan dorings wat seermaak. Ek sien hoe 'n druppel bloed uit my vel pers en ek voel die pyn van selfverwyt. Soveel keer was ek kortaf en onbeskof met haar as sy my 'n vraag vra, terwyl ek haastig is of met my eie dinge besig is. Baie maal het ek nagelaat om haar te skakel en te laat weet of ek veilig is. En nie daaraan gedink dat sy met onrus wag op my oproep nie. Soms was ek naby haar, maar het nie die moeite gedoen om te gaan inloer nie. Wanneer laas het ek haar laat voel dat sy vir my belangrik is? Net vir sommer 'n verrassingskuiertjie is al ook nooit meer tyd nie. Ek gaan nou vakansie, maar nooi haar nooit saam nie. Sy kla nooit, maar beslis moet sy die pyn van verlatenheid voel. So sien jy jouself in my verhaal. Dan is dit tyd dat jy besin. Wat onthou, ons stuur die rose met baie liefde. Maar vergeet vir die prik van die dorings. Dit bring trane in haar oë, maar is die hart wat bloei. Ek het toe 'n ryker weer geneem en op die kaartjie geskryf en gewees sy sal verstaan. Vergewe my ma, hierdie rose het geen dorings aan. Ek het hulle self afgehaal. Hier is die